Kom ons bid net saam voordat ons hierdie gedeelte lees. Here, dankie vir u woord. Ons besef, Here, dat u woord 'n tweesnydende swaard is. En daarom weet ons, Here, dat die woord ons sal wond, maar die woord ons ook sal genees. Die woord ook snyding bring tussen mense wat vir u leef en die wat nie vir u leef nie. Vir ons as die kinders, Here, is die gebed van ons harte vanmôre dat u met elkeen van ons sal spreek. Dat ons as u uit sal stap, dat ons vernuwe en verander sal wees. Dat ons wêreld sal ingaan en sal getuig van die verlossingsdaad van Jesus Christus. Spreek nou, Here, want die diensknegt en die diensmaagd luister. Amen. 1 Timoteus 5 vers 19. Moenie 'n klag teen 'n ouderling aanvaar nie, behalwe as 2 of 3 getuies dit kan bevestig. Berispe in almal se teenwoordigheid diegene wat aanhou sondig, sodat die ander ook afgeskrik kan word. Ek vermaan julle ernstig voor God en Christus Jesus en die uitverkore engele om hierdie dinge sonder vooroordeel te onderhou en niemand te begunstig nie. Net tot sover. Ek dink tog in die begin dat ek dit net doen, want ek gaan nie so duidelik daaroor praat nie, maar dis net tog belangrik as jy kyk na die vertaling daar, vers 20. Vers 20 sê, berispe in almal se teenwoordigheid diegene wat aanhou sondig. Die rede hoekom die vertaler dit as aanhou sondig vertaal het, is dit omdat dit in die teenwoordige tyd is. Maar eintlik aanhou sondig mislei jou, want dis nie waaroor dit gaan nie. Dit gaan daaroor dat jy uitgevind het dat die ouderling gesondig het. Kan jy dink as jy nou byvoorbeeld sê, jy moet 2 of 3 getuies wees, maar nou, die ouens het getuig, hy het gesondig, maar nou moet ek eers uitvind hoe hy aan met sondig. Maak toch nie sin nie, is dit nie? Ok, so, die teenwoordige tyd beteken maar net hier, dat hy wel gesondig het. En ek dink daarom is, die aanhou sondig kan jou baie maklik, dat jy die mekaar raak en nie heeltemal die teks verstaan nie. Die belangrike van hierdie gedeelte is, jy mag nie net 'n aanklag teen 'n ouderling aanvaar nie. En die rede daarvoor is, as gevolg van afgunstigheid. Is interessant genoeg dat binne die kerk daaroor afgunstigheid is. Ek weet nie of jy dit ooit gedink het nie. Dat in die kerk van die Here daar afgunstigheid sal wees. En dat mense teenoor mekaar afgunstig sal wees. Nou een van die grootste probleme, en dit kom veral in met iemand wat 'n kind van die Here is, wat 'n ouderling is, en wat voluit vir die Here lewe. Die meerderheid mense sal gereeld verskoning soek om sy lewe te probeer vernietig. En ons gaan kyk vanuit die skrif uit hoe waar dit is. So dis baie keer die probleem, hoekom dit belangrik is, dat as daar 'n aanklag is teen 'n ouderling, dat dit duidelik moet wees, dan moet 2 of 3 getuies wees. Die meeste aanklagte wat jy gewoonlik kry, is teenoor ouderlinge of predikante wat 'n ouderling is. 'n ouderling is wat werklik waar voluit vir die Here lewe. Ok, want hy word die meeste gehaat. Daar's niemand wat meer gehaat word as iemand wat vir die Here lewe. Hoe meer jy vir die Here lewe en hoe meer heilig jy lewe, hoe erger sal die wêreld en sal die mense in die kerk wat nie kinders van die Here is nie, sal jou haat daarvoor. So enigiemand wat besef in sy lewe, ek wil heilig lewe, weet verseker dat in jou familiekring en in jou vriendekring sal jy nie geliefd wees nie. En jy sal meeste van jou vriende verloor hoe meer heilig jy wil lewe, want heiligheid is een van hierdie vloekwoorde. Is interessant hoe maklik mense vir jou sê, o, jy wil heilig wees. En die antwoord daarop, as jy nie weet nie, sê, ja, ek wil graag heilig wees. Ok,
Ek wil graag heilig wees. Die wonderlike van 'n kind van die Here is deur die bloed van Jesus Christus is ek al reeds heilig. Maar nou is daar 'n strewe in my lewe om heilig te wees. 2 Timoteus 3 vers 12 sê die volgende: en almal wat ook godvrugtig wil lewe. Dis baie interessant wat die teks sê. Hy sê en almal. Hy sê nie sommige nie. Jy het dit gesien. Kan ek dit weer herhaal? 2 Timoteus 3 vers 12. En almal, wat beteken almal? Almal. Okay. En almal wat ook godvrugtig wil lewe in Christus Jesus sal. Wat beteken sal? Moontlik? Definitief. Sal vervolg word. Sal vervolg word. As jy godvrugtig wil lewe in Christus Jesus, sal jy vervolg word. Daarom is dit so belangrik dat jy 2 of 3 getuies het. Nou waar kom 2 of 3 getuies vandaan? Dit kom in die Ou Testament uit, in Deuteronomium. In Deuteronomium 17 kom hierdie beginsel wat die Here vir hulle sê, as jy 'n beskuldiging teen iemand het, moet dit op grond wees van 2 of 3 getuies. Kom ek lees dit gou vir julle. Deuteronomium 17 vers 6. Op grond van die verklaring van 2 of 3 getuies moet die veroordeelde tereggestel word. Hy mag nie tereggestel word op grond van die verklaring van net een getuie nie. Dit is nogal baie interessant. Ek gaan nou die aanhaling uit die Nuwe Testament vir julle lees. Maar wie weet baie interessant. Kom ons sê net een persoon. Kom ons sê daar vind 'n moord vandag plaas. En net een persoon. Kom ons noem sy naam Johan. Johan sien daar het 'n moord plaasgevind. Hy's een persoon. En hy kom na die owerhede toe in die Ou Testament, na die Joodse raad toe, na die oudstes toe. En hy sê vir die oudstes, ek het 'n moord gesien. Hulle sê ja, wie is saam met jou getuie? En hy sê net ek het dit gesien. Dan mag hulle daai persoon nie teregstel nie. Baie van ons wat hier sit, onmiddellik dink by jouself. En ek dink weet jy dink dit. Jy dink by jouself, maar dis eintlik onregverdig. Is een getuie nie meer as genoeg nie. Die Bybel leer jou altyd dat hier op aarde kan jy wegkom daarmee, maar eendag in die hemel gaan jy nie wegkom daarmee. Dis beter dat iemand op aarde wat skuldig is wegkom as dat 'n onskuldige skuldig verklaar word. Hoor jy die beginsel? Baie belangrik. So dis beter op aarde, ek gaan dit herhaal. Dis beter op aarde dat 'n onskuldige persoon vrykom, baie beter. 'n Onskuldige persoon moet vry wees as wat 'n skuldige persoon wat regtig waar skuldig is, maar nie skuldig bevind word nie, as gevolg daarvan dat hy eendag voor die Here gaan staan. So 'n onskuldige persoon moet altyd rede wees vir 'n onskuldige persoon om vry te kom. So 'n skuldige persoon kan op jou einde vrykom en die Bybel sê, okay, hy kom vry, maar hy gaan eendag voor die Here staan. Baie belangrike beginsel. Ons lewe in 'n tydperk vandag waar mense baie maklik aanklagte teenoor mense gee. Die Bybel sê daar's geen manier dat jy kan gaan op een persoon nie. Want een persoon is so maklik dat hy 'n valse getuie kan wees. Die tweede, dan kom hy herhaal Matteus 18 dit as hy praat oor die tug. Matteus 18 vers 16. As hy nie luister nie, neem nog een of 2 met jou saam, sodat in die mond van 2 of 3 getuies elke saak bevestig word. Alright, so, dis die beginsel in die Nuwe Testament. Nou praat ons oor die tughandeling. As iemand sien iemand doen 'n sonde, gaan praat met daai persoon. As die persoon nie luister nie en hy hou aan met die sonde, dan bring jy nog iemand saam en julle gaan praat met die persoon. As hy dan nie luister nie, wat doen jy dan? Dan bring jy hom voor die gemeente. As hy dan nie luister nie, dan moet hy uit die gemeente uitgestuur word. Dan mag hy nie meer die sakramente gebruik nie. Hy staan skuldig rondom sy sonde. So dit is die tughandeling. Julle gaan nou sien hoe die tughandeling en as dit kom by die ouderling, hoe dit verskil van mekaar. Maar dis die beginsel waar volgens die Bybel werk. Daar's 'n verdere beginsel. 'n Verdere beginsel wat sê, en dis nie die juridiese. En dit is interessant genoeg dat die mense van Jesus se tyd het begin om die juridiese 'n bietjie te verander. En hulle het dit begin toepas op mense se eie verhoudings met ander mense.
So kom ons kyk gou na hierdie gedeelte en ek wil hê julle moet gou saam met my dit lees. Deuteronomium 19. Deuteronomium 19 vers 16. Deuteronomium 19 vers 16. Luister wat sê hierdie gedeelte vir ons. As 'n kwaadwillige getuie opstaan en 'n vals verklaring teen iemand aflê, moet die twee van die geskilpunt het in die teenwoordigheid van die Here gaan staan voor die priesters en die regters wat daar in die tyd sal wees. Die regters moet dan noukeurig ondersoek doen en as dit blyk dat die getuie inderdaad 'n valse getuie is wat vals teen sy volksgenoot getuig het, dan moet julle met hom doen wat hy beplan het om aan sy volksgenoot te doen. Okay, so dis baie belangrik dat as daar iemand is wat vals getuig, sê maar jy's in 'n moordsaak en jy getuig teen iemand en jy sê daai persoon het 'n moord gepleeg. Nou gaan sit die regters en die priesters, hulle luister na jou. Hulle ondervra jou. En dan kom hulle agter jy het gelieg. Daai persoon het nie regtig waar die moord gepleeg nie. Wat moet met jou dan gebeur? Jy moet dan doodgemaak. Dieselfde straf wat daai persoon sou ontvang het waarteen jy getuig het, is dieselfde wat jy nou gaan ontvang. Ek moet sê daar was baie min getuies seker. Maar dan gebeur nie, ons gaan nou sien hoe die valsheid, hoe maklik dit plaasvind ook in die tyd van Israel. So hulle moet duidelik gaan ondersoek doen. Dan vers 9, dan moet julle met hom doen wat hy beplan het om aan sy volksgenoot te doen. Jy moet die kwaad by jou uitroei, die ander moet dit hoor sodat hulle bang word en nie weer so 'n verkeerde daad by jou doen nie. So daar moet vrees wees. Daar moet vrees wees. Ons gaan nou kyk by die ouderling en diaken. Ag, by die ouderling. Dis dieselfde gedagte. Daar moet vrees wees. So hy sê in dan vers 21, jy mag hom nie jammer kry nie, wat presies is wat hy nou gaan sê. 1 Timoteus 5. Jy mag hom nie jammer kry nie. Jy mag hom nie jammer kry nie. Dit is 'n lewe vir 'n lewe, 'n oog vir 'n oog, 'n tand vir 'n tand, 'n hand vir 'n hand en 'n voet vir 'n voet. Kan jy sien hoe die Nuwe Testament al die Jode al by die punt gekom het wat hulle hierdie verdraai het? Hulle het begin om hand vir 'n hand en 'n oog vir 'n oog begin toepas op enige geskil wat ek teen iemand het. Dis nie waarvoor dit was nie. Dit was 'n juridiese gedagte. Dit beteken dat dit wat jy wil hê met iemand anders te moes gebeur het, as die persoon onskuldig is, dan moet met jou gebeur wat jy wou gehad het met daai persoon moes gebeur. So dieselfde straf wat hierdie ou sou ontvang het as hy skuldig was, is nou die straf wat jy moet ontvang. Okay, so kan jy dink wat sal gebeur as daar enige saak is vandag in die hof en die hof bevind die persoon wat hierdie persoon aangekla het was 'n valse getuie, dan sê die hof goed, ons is klaar met meneer Jones, jy is onskuldig, hierdie ou het vals getuig en nou met jou meneer. Jy is die een wat vals getuig het, jy kry wat hy moes gekry het. Eindelik ongelooflik, nie? Hoe die Bybel werk. Maar die hartseer is, dit vat nooit weg die hoeveelheid mense wat nog steeds vals beskuldig nie. Want wat gebeur? Die oomblik as sonde toegelaat word, en ons sien dit in die Ou Testament, die oomblik as sonde toegelaat word onder die volk, wat gebeur? Is mense begin makliker en makliker op te staan om vals te getuig. Sonde veroorsaak 'n vervallendheid onder die volk. En dis dieselfde in die kerk. Daarom is dit so belangrik as ons kom by die kerk, dat die kerk ook dit sal toepas op die regte manier. En daarom was daar 'n man met die naam van Nabot. Onthou julle van Nabot? Nabot het 'n wingerd gehad. En Agab, die koning, wou graag die wingerd gehad het. En Agab sit daar, hy lê op sy bed. Hy is 'n absolute babatjie, alles wat jy rondom hom sien, want hy vang 'n tantrumpie daar op die bed. Hy's kwaad. Hy wil graag die boord hê wat Nabot gehad het. En nou terwyl hy daar kom lê, nou kom Isebel, sy vrou. Sy is die slegste van die slegste. As jy so 'n slegte vrou het, dis bad. Nee, sy kom na hom toe en sy sê, liefie, hoekom lê jy in die bed en jy so moeilik en wat ook al? Hy sê, want ek wil daai wingerd hê van Nabot en Nabot wil dit nie vir my gee nie, want hy sê die grond behoort aan God. God het dit vir sy familie gegee. Sy sê, nee, maar dis nie 'n probleem nie, ek sal dit alles uitsorteer. En dan lees ons
gebeur daar. En jy kan saam met my gou kyk daarna. In 1 Konings 21. 1 Konings 21. Kom ons kyk saam wat in hierdie gedeelte gebeur. Ok, ons gaan die laaste gedeelte wat sy sê, en dan begin ons met die reëling, wat hierdie vroukie vinnig reël in hierdie koninkryk. Vers 7, 1 Konings 21 vers 7. Daarop sê sy vrou Isebel vir hom, jy is tog nou die een wat heerskappy voer oor Israel. Sy sê vir hom, jy is eintlik die koning man. Staan op, eet iets en laat jou hart vrolik wees. Ek sal vir jou die wingerd van Nabot, die man van Jezreel, gee. Sy skryf toe briewe in die naam van Agab, verseël dit met die rolseël en stuur die briewe aan die oudstes en hoë lui wat in sy dorp was, wat saam met Nabot gewoon het. In die briewe het sy geskryf, roep 'n vasdag uit. Dis my ongelooflik, roep 'n vasdag uit. En laat Nabot voor tussen die mense sit. Laat 2 manne, booswigte, teenoor hom sit en teen hom getuig. Jy het God en die koning gevloek. Neem hom dan uit die dorp en stenig hom, sodat hy sterwe. En ons weet dat dit presies so plaasgevind het. En God se oordeel, wat dan plaasvind as gevolg daarvan. Maar jy sien al reeds, wat sien jy? Jy sien dat as 'n volk begin om vas te hou aan sonde, wat gebeur? Die mense binnekant dit, verval in sonde. Daar's 'n absoluutheid mekaar val uit. En ons sien dieselfde wat gebeur met Christus. Christus word skuldig bevind deur wie? Valse getuies. Valse getuies. Markus 14 vers 58. Wat sê hulle? Hulle sê ons het hom hoor sê, ek sal hierdie tempel wat met hande gemaak is afbreek en in 3 dae 'n ander een bou, wat nie met hande gemaak is nie. So hulle het vals teen hom getuig, en Jesus het hulle vals getuig. Hoekom? Want sy lewe het hulle aangekla. Wat staan in Johannes 7 vers 7, voor ek hierdie gedeelte verder lees? Johannes 7 vers 7 sê die volgende, die wêreld, sê Jesus, die wêreld kan julle nie haat nie, maar my haat hy. Die wêreld haat my, sê Jesus. Hoekom? Omdat ek van hom getuig dat sy werke boos is. Hoekom haat die wêreld die gelowige? Omdat my lewe getuig dat hulle dade boos is. Dis die enigste rede hoekom mense jou vervolg. Hulle gaan jou vervolg omdat jy hulle aankla dat hulle lewens boos is. En Jesus se lewe kla hulle aan en daarom haat hulle hom. Hulle haat hom, hulle wil ontslaa raak van hom. Hulle bring mense as valse getuies vorentoe. Nou luister wat het gebeur terwyl die valse getuies kom getuig het. Luister wat sê die volgende vers in Markus 14 vers 59. Maar ook hieroor was hulle getuienis nie eners nie. So dis wat gewoonlik gebeur is nie. Hoekom het jy 2 en 3 getuies nodig? Want elkeen van hulle word apart ondervra. So, die is die eerste ene, Jan. En jy sê vir Jan, Jan, wat het gebeur? En hy vertel die verhaal. En dan vertel jy vir Koos, roep jy hom in, en jy vra vir Koos, Koos, wat het gebeur? En dan tussenin begin jy vrae te vra. En as nie lank nie, dan het Koos en Jan nie meer 'n klou wat het eintlik reg gebeur nie. As hulle lieg. Is dit nie so nie? Daarom het jy persone gehad wat hulle ondervra het. Want Koos en Jan kon voor die tyd gesit het en presies besluit het wat hulle gaan sê. Maar die oomblik as jy hulle begin vra, dan wonder ek wat Koos gesê. En daarom is dit belangrik 2 of 3 getuies, maar hierdie mense, hierdie Joodse raad, het gesien dat die getuies was vals. Hulle kon sien dat hulle nie ooreenstem in hulle getuienis nie. Getuienis nie, en nog steeds het hulle aangegaan. So ja, die standaard is daar, maar ten spyte van die standaard beloof die Here vir ons, net soos hulle my ook veroordeel het, so sal hulle my kinders ook veroordeel. Hulle my gehaat, hulle sal julle ook haat. Omdat jy weet dat daar baie aanklagte gaan wees. Omdat jy dit verstaan, daar gaan baie aanklagte wees. Daarom is dit so belangrik dat die manier hoe dit gedoen word, gehou word by die woord van God.
Is interessant genoeg vir my in 2 Samuel. In 2 Samuel 1 vind ons vir Dawid. En Dawid, Saul is besig om sy lewe te soek. En Saul is hier in sy bereik dat hy vir Saul kan doodmaak. En sy manne sê, kyk daar, die Here het vir Saul in jou oomblik gebring, voor jou gebring, maak hom net dood. En dan sê Saul die volgende, Dawid sê, ek kan dit nie doen nie, want hy is 'n gesalfde van die Here. Nou baie mense verstaan dit verkeerd, ek het al vir julle vertel op Vrydag. Wat beteken dit? Dit beteken, Saul is gekies as 'n koning deur God. Hoe het mense geweet, God het vir Saul gekies? Hy's gesalf deur Samuel, die profeet. God het hom aangewys as die koning. En daarom, wat weet Dawid? Die oomblik as God ontslae wil raak van Saul, sal God ontslae raak van hom. Maar ek moet dit nie doen nie. Die probleem is met die meerderheid predikante en pastore, weet jy dat die Here hulle gestuur het? Nee, jy weet nie. Waaraan weet jy dit? Aan die woord wat hulle verkondig. Aan die woord wat hulle verkondig. So wanneer dra hulle gesag? Alleenlik in die verkondiging van die woord van God. Daarom sê Psalm 105 vers 15, moenie aan my gesalfdes raak nie, my profete moet julle geen kwaad aandoen nie. So, dit is die standaard. Maar nou, wat daarvan as hulle sonde doen? Net so moeilik as wat dit is om hulle skuldig te bevind, moet dit ook waar wees, dat as hulle skuldig is, moet hulle erger oordeel ontvang as die gewone lidmaat. Hoor jy dit? Ok, so, dit moet nie maklik wees om 'n ouderling aan te kla. Daar moet 2 of 3 getuies wees. Belangrik, 2 of 3 getuies moenie wees, een persoon praat met die ouderling, dan kom die tweede persoon en praat met die ouderling, dan die derde persoon praat met die ouderling. Nee, dit beteken dat as daar 'n aanklag is teen 'n ouderling, moet dit altyd gepaard gaan met 2, 3 wat dit kan bevestig. Dan alleen mag die saak ondersoek word. So 'n saak mag nie ondersoek word teen 'n ouderling as daar net een is nie. Daar moet 2 of 3 getuies wees teenoor hulle. En dan moet dit gedoen word en moet die oordeel erger wees as die normale lidmaat. Baie belangrik. Nou kyk vir manier hoe Paulus te doen. Op 'n stadium kom Petrus. En Petrus is ook 'n apostel. Petrus sal later aan skryf in die briewe dat hy is 'n mede-ouderling. Natuurlik van al die ampte was al ouderlinge gewees. So as jy apostel was jy ook 'n ouderling gewees. As jy predikant was jy ook 'n ouderling gewees. En daarom wat gebeur is, Petrus hulle kom daaraan waar hulle saam met die heidene geëet het en alles het goed gegaan. Petrus eet saam met die heidene, Barnabas eet saam met die heidene en alles gaan goed. Toe kom al mense van die Jode af by hulle aan. En ewe skielik gebeur die volgende. Ewe skielik is nou Sefas of Petrus, is hy nou skaam oor die Jode wat gekom het van Jerusalem af. Hy het saam met die heidene geëet, nou wil hy dit nie meer doen nie. En nou gaan Paulus en hy spreek hom aan in Galasiërs 2 vers 11 tot 13. Toe Sefas in Antiochië aangekom het ek hom egter openlik teëgegaan. So hy gaan hom openlik teë. Hoekom? Want dis wat jy moet doen met 'n ouderling. Hy het hom openlik teëgegaan. Omdat hy veroordeeld gestaan het. Want voordat sekere mense van Jakobus opgedaag het Sefas, Petrus, gewoonlik saam met die heidene geëet. Maar toe hulle opdaag, het hy hom teruggetrek en afgesonder, omdat hy bang was vir diegene uit die besnydenis. En die ander Jode het ook saam met hom skynheilig opgetree, met die gevolg dat selfs Barnabas deur hulle skynheiligheid meegevoer is. Paulus staan op en wat doen hy? Hy spreek hulle aan, voor almal. Kan jy dink hoe dit moes gebeur het? Kan jy dink hoe dit moes plaasgevind het? Hier is Petrus, Barnabas, al die ander leiers in die kerk, hulle is besig om nou saam met die Jode te eet. Hulle is bietjie bang vir die heidene, wil nie saam met hulle mee eet nie. En hier staan Paulus in die geselskap op en hy vat hulle almal. Want sonde moet nooit geduld word in die kerk. Sonde moet nooit geduld word in die kerk nie. En iemand wat 'n ouderling is, moet erger gestraf word, moet erger tereggewys word as enigiemand anderste.
Jakobus 3 vers 1 sê vir ons, moenie almal leermeesters wil wees nie, my broers, omdat julle weet dat ons strenger geoordeel sal word. In die kerk moet 'n ouderling erger geoordeel word as die res. Maar eendag as ek voor die Here gaan staan, gaan ek, Johan Lou, erger geoordeel word as enigiemand anders. Waarom? Want die Here gaan vir my sê, het jy vir hulle gesê? En ek gaan verantwoordelik doen vir elke persoon wat in die kerk op 'n Sondag gesit het. En ek dink baie keer is dit vir my ongelooflik, as ek dink hoe baie mense net dit eenvoudig maak om net te sê oor die ek wil 'n predikant word en hier gaan ek preek. En dis nou alles piekfyn. Die Bybel sê jy gaan erger geoordeel word. Elkeen van ons moet besef, hoor hierso, daarom is dit so belangrik dat hierdie persoon tereg moet gewys word, want hy gaan erger geoordeel word. Hoe meer jy weet, hoe erger word jy geoordeel. Dis die beginsel van die Bybel. Elkeen van julle wat hier sit, ek sê altyd, as jy in 'n kerk sit waar die woord verkondig word, en jy hoor elke Sondag die volkome woord van God, jy gaan erger geoordeel word as die persoon daar buite. As jy vanmôre hier sit en jou lewe verander nie, jy lewe nog dieselfde lewe. Jy lewe daar buitekant in die wêreld dieselfde lewe. Jy vloek net soos die res van die wêreld. Jy vertel vuil grappe soos die res van die wêreld. Jy kil in jou belasting soos die res van die wêreld. Dan het jy nooit omgedraai en vir Jesus gevolg nie. Maar die Bybel sê, omdat jy in 'n kerk gesit het wat die woord gehoor het, gaan jy erger geoordeel word as die persone daar buite in die wêreld. Baie mense in die gevangenisse, wat nie die evangelie hoor nie, of op 'n plek waar nie die evangelie hoor nie, hulle gaan nie dieselfde oordeel ontvang as jy nie. Hoe meer jy weet, hoe erger word jy geoordeel. En daarom in die kerk deur die eeue gesê, die plek in die hel waar jy gaan brand, gaan verskil van plek tot plek vir die persoon wat in die hel gaan brand. Hoe meer jy gaan weet, hoe erger gaan jy brand. Want die brand wat jy gaan ervaar is as gevolg van jou sonde teen die lewende God. Baie mense sê vir my, nee, daar kan nie hel wees nie. Nee, die hel, dit is 'n terrible ding, die hel. Dan dink jy gaan vir ewig brand, daar waar die worm nie dood gaan nie. Dit gaan 'n verskriklike plek wees. Daar kan nie so 'n plek wees met 'n liefdevolle God nie. Wie wat verstaan jy nie? Jy verstaan nie dat een sonde in jou lewe, teen wie sondig jy? Teen die lewende God. En 'n sonde teen die lewige God, lewendige God, beteken wat? Betaling vir ewig, want hy is ewig. Hoe kan jy teen die lewende God gesondig het en betaal vir 'n oomblik en 'n sekonde? As ek teen hom gesondig het, beteken dit ek betaal die res van my lewe vir die sonde teenoor hom. En moenie dink as jy in die hel is, gaan jy ewe skielik bekeer nie. Kan maar kyk na die ryk man, terwyl hy in die hel is, het hy homself bekeer. Nee, hy bekeer homself nie. Hy sê, dit sal goed wees as jy asseblief iemand stuur vir my broers. En kry asseblief vir Lazarus dat hy net sy vinger op 'n watertjie sit en op my tong kom sit. Geen bekering. Hoe meer jy weet, hoe erger word jy geoordeel. Kom ek lees vir julle 'n paar gedeeltes net rondom dit. Matteus 10 vers 15. Voorwaar ek sê vir julle, Jesus praat met die mense van sy tyd. Hy sê, voorwaar ek sê vir julle, dit sal vir die land van Sodom en Gomorra verdraagliker wees in die oordeelsdag as vir daardie stad. Die Here sê vir daardie stad wat die woord gehoor het, ek lewe hier tussen julle, ek verkondig die woord, vir hierdie stede wat my hoor, hulle sal erger geoordeel word as Sodom en Gomorra. As die oordeel eendag plaasvind, sal Sodom en Gomorra nie dieselfde oordeel ontvang as die mense wat in Jesus se tyd geleef het. Kan jy dink wat mense vandag sal ervaar wat die woord van God het van Genesis af tot Openbaring? Wat sal die oordeel nie dan wees nie? Matteus 11 vers 23. En jy Kapernaum, wat tot die hemel toe verhoog is, jy sal tot die doderyk toe neergestort word. Want as in Sodom die kragtige dade plaasgevind het, wat in jou plaasgevind het, sou hy bly staan het tot vandag toe. So God weet tot, as hy toegelaat het,
dat die mense van Sodom die boodskap gehoor het en die wonderwerke gesien het, wat hy gedoen het in die tydperk in Kapernaum, sou Sodom en Gomorra hulle bekeer het. Daar kom die hele gedagte van, hoekom ontvang baie mense die genade om die woord te hoor en baie nie? Omdat God hulle uitverkies het. God bepaal dat jy dit hoor. Maar waarvolgens jy hoor, daarvolgens gaan jy geoordeel word. Matteus 11 vers 24. Maar ek sê vir julle dat vir die land Sodom en van die land van Sodom verdraagliker sal wees in die oordeelsdag as vir jou. Dis wat dit beteken. Die betekenis vir hoeveel jy weet, daarvolgens gaan jy verantwoordelikheid moet dra. Daarom is dit so belangrik, mense, as ons praat oor wat dit beteken om in die kerk te sit en die woord te hoor, beteken dit om elke oomblik jou hart te verander, in lyn te bring met die woord van God. Jy kan nie speel met die woord van God. Jy kan nie sit en sê, ja, maar ek hoef hom nie voluit nie. Die Bybel sê alles of niks. Waarom moet dit plaasvind? Waarom sê die Bybel moet dit plaasvind? En is dieselfde gedagte in Deuteronomium. Wat moet gebeur is mense moet 'n vrees hê in die kerk van die Here Jesus Christus vir sonde. Hoekom wil ek die ouderling so hard aanspreek? Want ek wil hê die res van die gemeente moet net so 'n vrees hê vir sonde. Ek wil hê hulle moet bang wees om sonde te doen in die kerk. Waarom moet die tug toegepas word? Omdat daar moet gesien word, ons speel nie met sonde in die kerk. Mense speel vandag met sonde. Mense maak of sonde niks is nie. En dan het jy vandag nog wittetjies en swartetjies sonde. 'n Wit leentjie en 'n swart leentjie. En 'n grys en 'n bloue seker. Die Bybel sê, dis 'n leuen. Wat gebore is waar? In die hel. Daar's nooit 'n verskil nie. God sê, ek haat sonde. Laat ek net iets vir julle sê. Baie mense het die idee, dat ja, God haat die sonde, maar hy haat nie die persoon nie. So wie gaan hy in die hel gooi? Jou sonde. Dink gou daaroor. Gaan God eendag jou sonde in die hel gooi, omdat hy jou sonde haat? Hy haat vir jou. En as jy dit wil weet, gaan kyk Psalm 5. Psalm 5 sê, hy haat al die ongeregtiges. Psalm 5. En as jy nog nie daar klaar is, jy gaan lees Psalm 11. Daar's niks rondom dit dat die Here sê, hoor hierso, moenie worry nie, ek het die sondaar baie, baie lief. Nee, hy sê nie dit nie. Hy sê, ek haat die sonde. En dank die Here vir sy uitverkorende genade, wat hy mense uitbring uit die sonde uit, deur sy liefde vir hulle. Daarom moet die kerk van die Here 'n plek wees wat nooit speel met sonde nie. Spreuke 9 sê, wat is wysheid? As jy wil weet wat is wysheid, Spreuke 9 vers 10 sê, die beginsel van die wysheid is die vrees van die Here, en die kennis van die Heilige is verstand. Wat is wysheid? Wat is wysheid? Iemand vertel, wat is wysheid? Dit beteken jy vrees die Here. Wie wat die grootste probleem vandag in die kerk? Mense vrees nie meer die Here nie. Is dit nie? Vrees jy die Here? Vrees vir die heilige God en kennis van die Heilige is verstand. Hoe meer jy die Bybel leer ken, hoe meer groei jou verstand. Hoe meer het jy kennis van die Heilige, jou verstand groei. Vrees in die kerk. Ananias en Safira. Hoekom het die Here hulle dood neerslaan in die kerk? Hy wil hê daar moet 'n vrees wees vir hom. Hy wil hê daar moet 'n vrees wees vir hom. Hier is Ananias en Safira. En as jy daai hele verhaal lees, dan is dit vir jou 'n skok. Hier is 'n man en vrou wat beplan. En hulle beplan voor wie? En ons gaan nou daarby uitkom. Hulle beplan voor die lewende God. Die Here is daar in 'n kamertjie. Hy sien wat hulle doen. Maar hulle het geen vrees vir God gehad nie. Hulle sit daar en hulle doen hulle beplanning. Hulle doen hulle skelmstreke. Dit lyk vir my baie keer soos mense wat hulle belasting invul. Jy gaan in die Here is nie na nie. As jy daai ding gedoen het wat jy gedoen het in jou binnekamer, jy dink die Here is nie na nie. Hy weet nie daarvan.
En dis Ananias en Safira. Hulle het geen verstaan van die heilige God voor wie hulle wandel nie. En Ananias gaan die eerste, hy's die eerste man. Hy's die ou wat vir die ouens gaan wys, hey, ek het klomp geld gegee. En jy kan hom sien, die kerk is aan die gang. Petrus besig om te preek. Dit is ook 'n waarskuwing vir ouens wat laat kom. Nee, hier kom hulle ingestap. En nou Petrus kom ingestap en jy kan hom sien met sy sakkie geld. Is dit nie? Kom hy ingestap. En na sê Petrus vir hom, hoor hierso, is dit alles? Hy sê, ja, alles wat ons gebring het. Hy sê, hoekom het jy dit waag om vir die Heilige Gees te lieg? Woep, mors dood neer. Daar vat hulle hom uit, jong manne. En ek wil vir jou sê, daai diens was lank geweest. Want hulle vat hom uit en hulle gaan begrawe vir Ananias. En na toe hulle terugkom, toe is hulle net betyds vir Safira. Want Safira het toe ingekom en sy vertel die hele storie. En die Here Petrus sê vir Safira, het jy die waarheid vertel? Sy sê ja. Sy sê die manne wat nou net vir jou man begrawe het, is nou net by die deur. Hulle gaan jou ook wegvat. Poep, daar val sy mors teen neer, daar gaan hulle nog 'n begrafenis. Jy sien wat ons vergeet is. En dis wat ons vergeet. God is 'n heilige God. As jy nie vrees vir sonde in jou lewe nie, verstaan jy nie wie hierdie God is nie. Hebreërs 12 vers 28 sê, daarom omdat ons 'n onwankelbare koninkryk ontvang, laat ons dankbaar wees en so God welbehaaglik dien met eerbied en vrees. En daarom sê hierdie gedeelte Paulus vir Timoteus, moenie skroom om dit te doen nie. Moenie skroom om te vermaan nie. Is nooit maklik nie. Vermaning is nooit maklik nie. Om iemand aan te spreek wat in sonde volhard, is nooit maklik nie. Is dit maklik om 'n medegelowige wat jy sien in sonde lewe, is dit maklik om hom aan te spreek? Is makliker om oor hom te skinder? Is dit nie? Maar jy moet hom gaan aanspreek. Kan jy dink hoe is dit om die predikant te gaan aanspreek? Vir jou hulle 2 of 3 getuies. En nou moet julle na hom toe gaan. Maar die Timoteus, moenie oor bekommerd wees nie, doen dit net. Doen dit. God se naam moet nooit skade ly deur iets wat ons doen nie, want hy sê besweer hulle voor God die Vader en Christus Jesus. Ons wandel voor 'n lewende God. Ons kom Sondag by mekaar en elke Sondag sê ons glo in die opgestaande Here. Op hierdie oggend het ons gesê Jesus Christus het opgestaan. Die graf is leeg, maar ons lewe asof die graf nog steeds toe is en Christus lewe nie. As jy besweer hulle voor God die Vader en Christus Jesus, besweer hulle voor hulle, dat hulle asseblief moet lewe soos heilig is. En hy gaan verder en hy sê ook voor die uitverkore engele. Ook voor die uitverkore engele. Het jy geweet die engele is ook uitverkore? Die wat bly gehoorsaam was aan God. 1/3 van hulle is uit die hemel uitgegooi. 2/3 van hulle het getrou gebly. Die Bybel sê vir ons, hoekom het hulle getrou gebly? Hulle is uitverkore engele. Hulle is uitverkorenes. Dus kom ons gaan nou by dit uitkom, wat die ongelooflike taak is van hulle. Maar elke engel wat bly volhard het volhard, hoekom? Omdat God hulle gekies het. Het jy gedink is omdat hulle oulik was? Selfs die engele in die hemel, die wat staande gebly het, kan bely ons het staande gebly, omdat God besluit het dat ons sal staande bly. Dis die kind van die Here. Die kind van die Here se belydenis is, Here, ek het staande gebly, omdat U besluit het, ek sal staande bly. Daarom is dit so belangrik in die kerk, dat daar waarskuwings moet wees, dat daar saam gepoog moet word, om te sê, Here, ons werk saam in hierdie ding van, ons wil hierdie kerk moet suiwer bly. Elke ander engele staan onder die straf van God. Judas 6 vers 6, 2 Petrus 2 vers 4, vertel van hierdie engele, wat in die onderaardse diepte sit. Party van hulle word gereed gehou, tot die dag en die oomblik,
wanneer hulle moet vrygelaat word, terwyl God die aarde gaan straf onder sy wraak. Daar's engele wat wag vir daai oomblik wat hulle uit gaan kom. In die onderaardse dieptes. En hulle sal die mense van die aarde pynig, met ongelooflike pyn, soos wat dit is vir 'n skorpioen as hy jou steek. Onthou jy daai gedeelte in Openbaring? Daar's ou engele wat daar gebere word vir daai oomblik. Wat het met hierdie engele gebeur wat daar gebeur is? Genesis 6 vertel vir ons van daai engele. Hulle het hulle plek verlaat en hulle het met die vroue van die aarde het hulle gemeenskap gehad. En daaruit is gebore hierdie groot reëse, hierdie groot manne van naam, maar hulle is almal uitgewis in wanneer? In Noag se tyd. So dit sê die Bybel. Hulle is uitgewis in Noag se tyd. Maar daai engele wat hulle plek verlaat het, hulle is onmiddellik waar gegooi? In die onderaardse dieptes. Onthou jy wat gebeur toe Jesus legio, die duiwels uit legio uitdryf, dat hulle sê, ons is legio. Dit was die duiwels wat gesê het wat hulle was legio. Beteken nie die ou se naam was legio. Hulle het gesê ons is legio. Die duiwels praat en sê ons legio. En dan wat sê hy vir hulle? Hulle pleit by hom vir wat? Moet ons asseblief nie in die onderaardse dieptes instuur. Hulle weet hulle tyd is daar. Maar hulle wou nie gehad het, die tyd moes nou daar wees nie. So, daar is nou op die stadium bose geeste wat hier is. En daarom is ons stryd as kerk, is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede en die magte en die lig, dis hulle. Maar nou wat gebeur in die hemel? Die Vader en die Seun is in die hemel, saam met die uitverkore engele. En die uitverkore engele is deel van hierdie ongelooflike skare. Hulle is toeskouers. Die uitverkore engele is die toeskouers op die kerk. Hulle kyk hoe God in sy almag bepaal het hoe die kerk sal lyk en hoe die kerk sal funksioneer en hoe die kerk besig is om God se naam te prys. En die engele kyk en hulle is verstom daaroor. Daarom staan er die volgende in 1 Korintiërs 11 vers 10. As hy praat oor die vrou wat 'n bedekking moet hê. En as jy wonder oor die vrou se bedekking, hy sê in die einde, sê vir jou presies wat die bedekking is. Hy sê, daarom het die vrou hare ontvang, wat ek nie het nie. As bedekking. As bedekking. Nou kyk, waarvoor was dit gewees? 1 Korintiërs 11 vers 10. Daarom moet die vrou 'n aanduiding van gesag op haar hoof hê, terwille van die engele. So baie te sê vir iemand wat dink, hoorie, ek moet iets op my kop dra. Ja, jy kan iets op jou kop dra as jy wil. Maar die probleem is, dra jy iets op jou kop as jy in die bed lê. So wat help dit vir die engele? Hoor jy die argument? Party van julle, ons gaan nog net 'n ruk aangaan. Kyk, hoor jy die argument, okay? So, hierdie is 'n getuienis vir die engele wat toe kyk. Die engele wat toe kyk, wat kyk die engele? Hulle kyk op aarde toe, hoe mans die hoof is, soos wat? Christus die hoof is van die kerk. Hulle kyk en is vir hulle ongelooflik oor hoe God alles beplan het, alles mooi gemaak het. In my huwelikslewe is ons besig om te lewe voor God die Vader, die Seun en die heilige engele wat toeskouers is. Hulle kyk na die reinheid van die kerk. In 1 Petrus 1 vers 12 word daar vertel en hulle is openbaar dat hulle nie vir hulle self nie, die profete van die Ou Testament, dit nie vir hulle self skrywe nie, maar vir ons die dinge bedien het, wat julle nou aangekondig is, deur die wat die evangelie aan julle verkondig het in die Heilige Gees, wat van die hemel gestuur is, dinge waarin die engele begeerig is om in te sien. Dinge waarin die engele begeerig is om in te sien. Hulle is mal daaroor om te kyk na God se raadsplan wat besig is om voor hulle uit te speel. Almal sal rekenskap gee. Almal sal rekenskap gee. En is interessant genoeg ons rekenskap, voor wie gaan ons dit gee? Lukas 9 vers 26. Wie hom vir my en my woorde skaam? Wie mag hom vir my en my woorde skaam? As jy skaam is vir my woorde, jy skaam wat mense gaan dink as jy vir hulle vertel wat die woord sê. As jy vir my en my woorde skaam, vir hom sal die Seun van die mens hom ook skaam, wanneer hy kom in sy heerlikheid, en die van die Vader en die heilige engele. Openbaring 14 vers 10. Sal ook drink van die wyn van God se toorn, die wat gesondig het. Sal drink van die wyn van God se toorn, wat onverdun in die beker van God se toorn geskink is.
Hy sal ook in die teenwoordigheid van die heilige engele en die lam met vuur en swaal gefolter word. Dit beteken die hel wat brand vir ewig en vir altyd sal geskied voor die heilige engele en die lam. Daarom is die kerk so ernstig oor sonde. Die kerk is ernstig oor sonde in die newediese lewe. Die kerk is ernstig oor sonde in die ouderlingse lewe. Waarom? Want God se naam ly skade. Bo in die hemel is die Vader en die Seun wat kyk oor die kerk waarvoor die Seun sy lewe gegee het. Gesterwe het op die Vrydag, opgestaan het op die Sondag. En die toeskouers van engele sit voor hulle troon en kyk. Nou wat gaan in die kerk aan? Ons het 'n ongelooflike opdrag. Kom ons maak die naam van die Here groot in alles wat ons doen, sodat mense sal sien, ons aanbid 'n lewende God. Amen. Kom ons buig ons hoofde. Here, dankie vir u wonderlike woord. Sjoe, Here, dit is so 'n ryk gedeelte. Ons kan seker maklik nog 'n paar uur aangegaan. Maar Here, die begeerte van ons hart is dat elke deel wat ons gehoor het, ons dit sal gaan leef. Here, u standaard vir die aanklag teenoor mense is bitter hoog. Dat ons nie oor ander sal skinder nie, maar as ons moet aanspreek, dat ons dit sal doen, soos wat u van ons vra. Want Here, ons weet, ons kan hier op aarde vrykom. Hier op aarde kan mense ons dalk nie raak sien. Maar Here, ons lewe voor 'n lewende God waarvoor ons eendag sal staan. En verantwoording sal moet doen vir elke woord wat ons gespreek het. En ek moet bely vanmôre, dis waarom die vergifnis so ongelooflik wonderlik is. Dat ons na hier toe kan kom en sê, Here, ek het geval. Here, ek het nie gepraat met my vrou, ek het nie gepraat met my man soos wat ek moes nie. Here, ek het nie gepraat met my kinders soos wat ek moes nie. Here, ek het nie opgetree by die werk soos wat ek moes nie. Maar Here, ek wil u naam verheerlik. Wat 'n ongelooflike gedagte, Here, dat u beloof, al was julle sonde soos skarlaken, dit sal wit word soos wol. Al was dit rooi soos purper, dit sal wit word soos sneeu. Mag u naam in ons lewens verheerlik word. Amen. Amen.